Hartlik welkom by Gemeente Sonder Grense, hier waar jy maar jou koffie mag mors. Jy is ingeskakel op ons YouTube kanaal en ons sal dit baie waardeer as jy op die subscribe en op die like knoppie kan druk. Baie dankie vir jou ondersteuning. Ons is besig met 'n reeks uit die boek Hebreers en die tema van hierdie reeks is Perkoleer met 'n heerlike geur. Ons is vandag by deel 8. Hierdie gedeelte kom uit Hebreers 3 vanaf vers 7 tot 19 en ons subtema is Arteriosklerose is die grootste oorsaak. Toe ek jonger was, het ek soms gewonder wat die oorsaak van my dood gaan wees. Eendag. Sal dit 'n motorfietsongeluk wees? Ek het 7 jaar lank omtrent elke dag motorfiets gery en die kanse was sigbaar groot dat ek op die manier sou sterf. Daar was baie noue ontkomings. Of sal dit dalk die byt van 'n giftige slang wees? Ek het immers van 2007 af giftige slange gevang en gered, en selfs 'n paar ratelslange aangehou, en ek het nie teengevalle gehad nie, so die kanse was sigbaar groot. Uiteindelik beland ek in die hospitaal vir my hart. Dit het ek nie verwag nie. Ten spyte van die feit dat ek geweet het wat die grootste oorsaak van sterftes wêreldwyd is. Arteriosklerose is die grootste oorsaak. Nou wat is dit? 'n Arterie is 'n hoofslagaar en skleros is 'n Griekse woord wat verhard of skroei beteken. Dit kan ook vertaal word met desensitief of desensitiseer, gevoelloos of onsensitief. Jy dink jy's okay, want die simptome is nie sigbaar nie. Jy weet nie daarvan nie. Die verharding van hartare is die silent killer. Eendag sterf jy net. Nou daar is behandeling daarvoor, as jy nie te lank wag nie en betyds behandeling kry. In my geval was dit amper kies te laat. Hoe langer jy uitstel, hoe moeiliker raak dit om te genees, totdat dit heeltemal te laat is. Nou ek wil nie vandag met jou praat oor die toestand van jou fisiese hart nie, maar oor die toestand van jou geestelike hart. Het jy nie dalk reeds hierdie dodelike siekte onderlede nie? Jy sien, fisiese arteriosklerose is wel die grootste oorsaak van fisiese dood, maar geestelike arteriosklerose is die enigste oorsaak van geestelike dood. En daarom vra ek jou vandag, het jy nie dalk hierdie dodelike siekte onderlede nie? Vandag is dit tyd vir 'n ondersoek, selfondersoek. As jy vermoed dat jy 'n siekte onderlede het, dan gaan jy dokter toe vir 'n mediese ondersoek. Vandag is jy hier vir 'n geestelike ondersoek. Ek gaan dit nie doen nie, dis 'n selfondersoek. Maar wat gaan die uitslag wees? Is daar nog hoop vir jou? Of is jy dalk al te ver heen? Ons vrouens kla altyd dat mans hardkoppig is en nie wil dokter toe gaan nie. En dit is so dat hardkoppigheid een van die grootste redes is waarom mense nie betyds behandeling ontvang nie. Hoeveel keer het ons dit nie al gesien nie? Hulle stel uit totdat dit te laat is. Nie altyd net mans nie. Daar is altyd 'n verskoning en spyt kom altyd te laat. Wanneer laas het jy selfondersoek gedoen en seker gemaak dat jy geestelik gesond is? Dalk is jy geruime tyd al bewus van sekere simptome, maar jy redeneer dit weg. Jy vermy om daaroor te praat. Jy stel uit om dit te konfronteer. Want jy weet, daar gaan aanpassings gemaak moet word in jou leefstyl en jy sien nie nou kans daarvoor nie. Miskien later, as ek meer gereed is vir verandering. Waar staan jy tans met betrekking tot jou geestelike gesondheid? Hoe lank stel jy al uit om die keuse te maak vir verandering? Het jy agtergekom dat dit vir jou moeilik is om krisisse te hanteer? Om te aanvaar dat God in beheer is van moeilike omstandighede? Om hom te vertrou vir 'n positiewe uitkoms? Wel, dis simptome van geestelike arteriosklerose. Het jy al agtergekom dat dit moeilik is om in die openbaar oor jou geloof te praat? Om met vrymoedigheid te erken dat jy 'n kind van God is?
om sonder skuldgevoelens en veral skaamte te bely dat Jesus jou Here is. Dit is simptome van geestelike arteriosklerose. Nou wat moet ek doen om ontslae te raak van hierdie dodelike siekte? Wat kan ek doen om ander te help om nie ook hierdie siekte te kry nie? In die volgende gedeelte van Hebreers word hierdie geestelike siektes se simptome en die behandeling daarvan verduidelik. Kom ons lees dit. Hebreers 3 vanaf vers 7. Luister daarom na wat die Heilige Gees sê. Vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders, toe hulle in opstand gekom het en my in die woestyn op die proef gestel het. Daar het hulle my op die proef gestel en uitgetart, hoewel hulle 40 jaar lank gesien het wat ek vir hulle gedoen het. En daarom het ek 'n afkeer van hierdie geslag gekry en gesê, met hulle hart is hulle gedurig op 'n dwaalspoor. Hulle wou my paaie nie leer ken nie. En toe het ek in my toorn 'n eed afgelê. In my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Hier in vers 7 is weer 'n aanhaling uit die Ou Testament. Dit kom uit Psalm 95 wat deur Dawid geskryf is en waar hy weer vir Moses aanhaal uit Eksodus 17. Julle sal onthou dat met 'n vorige aanhaling van Dawid die skrywer ook nie gesê het wie dit is wat geskryf het nie, maar bloot gesê het iemand het iewers gesê. Dit gaan immers nie oor die mens nie, maar oor God. Hier wys die skrywer weer baie duidelik dat dit wat Dawid geskryf het in Psalm 95 werklik geïnspireer was deur die Heilige Gees. Dis nie bloot Dawid se woorde nie, dit is die Heilige Gees wat praat. Dit is God wat met julle praat, nou ook met jou. Die inhoud van hierdie aanhaling is 'n ernstige waarskuwing. Net soos Dawid die mense van sy tyd gewaarsku het, so is hierdie gedeelte ook vir die Hebreers 'n waarskuwing en uiteindelik vandag ook vir ons. Hy waarsku teen hardkoppigheid, teen opstand teen God, om God nie op die proef te stel of uit te tart nie. Dit is presies wat die Israeliete gedoen het en die gevolg daarvan was dat God se toorn ontvlam het. En daardie hardkoppige, opstandige, ongehoorsame en ongelowige mense sou nie die beloofde land binnegaan nie. In vers 12 tot 14 vertel hy vir ons wat ons prakties moet doen. Maar voor ons daarby kom ons kyk net eers 'n bietjie meer in detail na die inhoud van hierdie waarskuwing. Hierdie rebellie van God se volk, hardkoppigheid en opstand, het in die woestyn gebeur. Ten spyte van die feit dat hulle vir 40 jaar lank gesien het hoe God vir hulle sorg. Nou, waar was dit in die woestyn? En wat presies het daar gebeur? Psalm 95 gee vir ons die detail. Daar staan in vers 8: Moenie hardkoppig wees, soos destyds by Meriba, soos die dag by Massa in die woestyn nie. Wat is dit wat by Meriba en Massa gebeur het? Op 3 plekke in die Ou Testament lees ons wat daar gebeur het. Eksodus 17, Numeri 27 en Deuteronomium 32. Kom ek lees gou vir jou Eksodus 17 vers 7. Hy het die plek Massa en Meriba genoem, omdat die Israeliete daar met Moses rusie gemaak het, en ook omdat hulle die geduld van die Here op die proef gestel het, toe hulle gesê het, is die Here by ons of nie? Nou dit was in die Sinwoestyn, toe die volk gekla het, omdat daar nie water was nie. Hulle het met Moses beklei en hom verwyd dat hy hulle uit Egipte uitgelei het. Dit was so erg dat Moses gevrees het, dat hulle hom met klippe gaan doodgooi. Nou luister, wat het in die Surwoestyn gebeur by Mara? Het God nie daar vir julle water gegee nie? Soet water. En wat het by Elim gebeur? Het die Here nie ook vir julle daar tot by water gelei nie? Het hy julle nie deur die waters van die Rooi See gelei nie? Het hy nie vir julle beloftes gemaak dat hy vir julle sal voorsien nie? Het die Here nie vir julle manna en kwartels uit die hemel gegee nie? Het julle nie sy teenwoordigheid in die wolkkolom en die vuurkolom gesien nie? En dan vra julle, is die Here by ons of nie? Maar in plaas daarvan, om die Here te vertrou,
Nadat hulle so duidelik sy wonderwerke gesien het, besluit hulle om te kla en te kerm en te verwyd en te beklei. Hoeveel bewyse het hulle nog nodig om te weet dat God vir hulle sal sorg? En nogtans vertrou hulle nie op hom nie. Het hy nie genoeg bewyse gegee dat hy betroubaar is nie? Luister, om nog bewyse te vra, is om God se woord in twyfel te trek en hom op proef te stel. Ja, ek het bewyse gesien, maar gee my nog een. Dit was hulle houding. Hulle tart God. Vers 9 en 10. Waar julle voorvaders my uitgetart en my geduld beproef het, hoewel hulle gesien het wat ek gedoen het. 40 jaar lank het ek 'n weersin in daardie geslag gehad. Ek het gesê, hulle is 'n moedswillige volk. Hulle wou my paaie nie ken nie. Hulle wil my paaie nie ken nie. Ja, dis nie 'n kwessie van te min bewyse nie. Dis 'n keuse wat hulle willens en wetens gemaak het om God nie te vertrou nie. Nou jy maak nie so met God nie. In sy groot genade gee hy jou kans op kans, tot op 'n dag. En dan is dit te laat. Mense doen dit tot vandag toe nog. En as jy my nie glo nie, kyk gou na hierdie video. I want 100% evidence that Jesus raised from the dead, because if you cannot give me that, then that makes the Bible incredible. Okay, ma'am, I don't base my life on 100% proof. Well, maybe that's your problem. Oh, you do? You base your life on 100% proof? Yes, Oh, really? that's why I'm skeptical of everything. Really? So that means you take a chemistry kit to the pharmacy, and when the pharmacist hands you that bottle of medicine, you chemically analyze it to make sure there's no poison in there, right? That's why I Because don't unless take you have medicine. 100% proof, you would never dare take that pill and put it in your mouth, because maybe the pharmacist put poison in there. Yes, I don't base it on 100%. Right, thank I you. look up So my- don't tell me you base your life on 100% No, proof. You I'm don't. sorry. None of us do. It's not possible. You can't. Why should I believe that Jesus was resurrected? Because the historical evidence is that Okay, he really you tell me died and medical. he You really give me rose some from the medical dead. records, and I'll believe it. Okay, you show me Jesus Christ's medical chart. I'll buy into it. I'll be a Christian today. Ma'am, they didn't keep medical records in the first century. Oh, that's so convenient, isn't that? That's wonderful. No, rather, it's real convenient for you to say, knowing full well they didn't keep medical records in the first century. It's so convenient for you to say, all right, if you give me the medical records, then I'll believe. Talk about convenient. Give me a break. Come on, man. Homer, Herodotus, Sophocles, Plato, Aristotle. Show me the medical records for them, will you? Historical knowledge is not based on medical records, ma'am. It's based on the trustworthiness of eyewitness testimony. It's incredibly dishonest when the atheist denies the historical evidence that's available and then demands a level of evidence that they know is impossible. If the biblical God came down from heaven right now and stood in front of me and proved to me that he exists, I still would not worship him. Let's suppose Christianity was true. Would you follow Jesus? Not just acknowledge his existence. Would you follow him? Would you yield your life to Christ? Follow Christ. Worship God. And if their answer is no, then I say evidence isn't your problem. Because even if it was true, you wouldn't come in line. You wouldn't yield your heart and life to Christ. That's a different issue. From my personal experience, more people are turning their back on God because of heart issues than evidence issues. Vers 11. Daarom het ek in my torene eed afgelê, dat hulle nooit sou uitkom by die rusplek wat ek hulle wou gee nie. Luister, hoor jy? Wat ek hulle wou gee nie. God wou, maar hulle het hom nie vertrou nie. En reg oor die wêreld bewys God vandag nog sy genade aan mense. Hy's goed vir hulle, hy sorg vir hulle, hy maak hulle suksesvol. Hy gee gesondheid en voorspoed. En al wat hy vra is dat hulle hom sal erken, en hom sal glo, hom sal aanvaar as God, as koning en as verlosser. Hy's geduldig en goed. Hy maak homself aan hulle bekend, en hy wil nog meer vir hulle doen. En tog, mense soek nog meer bewyse. Weet jy hoekom? Want hulle het reeds 'n keuse gemaak. Hulle wil nie in hom glo nie. Hulle wil nie die bewyse aanvaar nie. Hulle wil hom nie vertrou nie. Hulle wil nie doen wat hy beveel nie. Hulle wil voortgaan met hulle sonde en aanhou rebelleer teen God. Die skrywer van die Hebreerbrief sê, nee, moenie. Wat moet ons doen?
En hier raak dit baie prakties. Vers 12 tot 14. Broers, julle moet toesien dat daar nooit by een van julle 'n verkeerde gesindheid van ongeloof ontstaan en hy van die lewende God afvallig word nie. Maar solank daar nog 'n vandag is, moet julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. Ons behou deel aan Christus, as ons end uit volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Vers 12 sê, ons moet toesien. Vers 13 sê, ons moet aanspoor. En vers 14, ons moet volhard. Nou, wat moet ons toesien? Broers, julle moet toesien dat daar nooit by een van julle 'n verkeerde gesindheid van ongeloof ontstaan en hy van die lewende God afvallig word nie. Jy gehoor? Julle moet toesien dat hy nie van die lewende God afvallig word nie. Dit gaan nie hieroor dat ons moet toesien na onsself nie. Ons moet na mekaar omsien. Dat daar nie by een van ons 3 dinge gebeur nie. Eerstens, 'n gesindheid ontstaan. 'n verkeerde gesindheid. En letterlik is die Griekse woord wat daar gebruik word 'n bose gesindheid. Ja, dit begin altyd klein by 'n gesindheid. Iets onsigbaar. Bitter selde val mense sommer hals oor kop in 'n groot sonde en raak as gevolg daarvan heeltemal afvallig. Nee, dit begin klein en onskuldig, sonder enige duidelike simptome. Dit was hierdie week weer lekker koud hier by ons. En ek is seker julle het gesien hoe vries die water in die visdammetjie. Soos in daai fliek Frozen. Jy sien mos hoe verkleur die water, spierwit, en jy hoor hoe kraak dit as dit vries. Jy word sommer wakker in die nag as jy hoor hoe begin dit vries. Nee, dit gebeur net in flieks. Jy kom nie agter dit vries nie. Dit gebeur geleidelik. Aan die begin is die ys so dun dat 'n speld se punt dit sal breek, as dit net so liggies daaraan raak. En later sal die speld bo op die water lê. En nog later sal 'n klein klippie bo op kan lê. En as dit nou regtig koud raak, en natuurlik nou nie hier in Suid-Afrika nie, dan sal jy later oor die ys kan loop sonder dat dit breek en later sal voertuie selfs daaroor kan ry sonder dat dit breek. Dit begin ongemerk, geleidelik, onsigbaar met 'n gesindheid. En wanneer daardie gesindheid toegelaat word om te ontwikkel, wat gebeur dan? Ongeloof ontstaan. 'n gebrek aan vertroue is niks anders as ongeloof nie. Hoe meer ek op myself vertrou en hoe minder ek bid en God vra vir voorsiening, hoe kleiner word my geloof. En ek glo mos nie werklik as ek aanhou bekommer en aanhou vrees nadat ek vir God gevra het nie. Ongeloof of 'n gebrek aan vertroue lei uiteindelik onvermydelik na die volgende stap: afvalligheid. En dit is wanneer ek nie meer doen wat God wil hê ek moet doen nie. Dit is plain ongehoorsaamheid. En dit gebeur met sonde van gedagtes, met sonde van woorde, sonde van dade en ook sonde van versuim. En dis nie altyd groot gedagtes of groot woorde of sigbare dade nie. Dis baie keer goed in die geheim. Daardie versuim, dit gebeur ook geleidelik. En dit is nie altyd so ernstig in ons oë nie. Luister, geloof sonder gehoorsaamheid is nie ware geloof nie. Maar aan die ander kant, goeie dade sonder geloof is ook nie ware gehoorsaamheid nie. Wat het gebeur met die groot stad Efese, wat so dikwels in die Bybel genoem word? Dit was een van die groot kulturele en kommersiële sentrums van sy tyd. Hy was geleë in die monding van die Keisterrivier en was bekend vir sy besige hawebedrywighede, vir sy breë strate, gimnasiums, baddens, groot amfitheater en veral vir die tempel van Diana. Nou wat het hierdie stad se geleidelike agteruitgang veroorsaak? Waarom was die hawe nie meer gepak met handelskepe nie? En waarom was die stad later nie meer 'n floreerende metropool nie? Was dit 'n plaag? Is hy vernietig deur 'n vyand? Of was dit 'n aardbewing? Nee, sluk was die oorsaak van die val van die groot stad Efese. Sluk, stil en sonder geweld,
het fyn, sagte sediment die hawe gevul en die stad afgesny van die ekonomiese lewe van die seevaders. Klein verkeerde dingetjies, klein ongehoorsame optredetjies wat skadeloos lyk, wat meeste van die tyd onsigbaar is, begin geleidelik opbou en uiteindelik sny dit ons af van God. Ons het die verantwoordelikheid om toe te sien, te sorg dat hierdie dinge nie met een van ons gebeur nie. Dis jou verantwoordelikheid om jou oog op jou broer te hou, op jou medegelowige. Nou om toe te sien is sig. En dit beteken om toesig te hou oor mekaar. Om toe te sien beteken jy sal hom moet konfronteer. Jy sal moet praat as jy sien dat sy iets doen wat nie reg is nie. Moenie jou medegelowige kwaadlik neem as hy of sy vir jou vra, hoe gaan dit met jou verhouding met God nie? Dis jou verantwoordelikheid om dit te doen. Jy's gehoorsaam as jy iemand aanspreek oor die sonde wat jy in sy lewe raak sien. En dit bring ons by die tweede ding, in vers 13. Maar solank daar nog 'n vandag is, moet julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. Behalwe dat ons toesig oor mekaar moet hou, moet ons mekaar ook aanspoor om te volhard met 'n heilige lewe en nie sonde te doen nie. Kyk gou na hierdie video, waar ons so 'n paar lesse leer van ganse. En kyk veral na les nommer 5 en 6. Great leaders don't set out to be a leader. They set out to make a difference. It's never about the role, always about the goal. Here's the 7 lessons we can learn from the geese. Number 1, sharing a common goal. As each goose flaps its wings, it creates uplift and aerodynamics orientation that reduces air friction for the birds that follow. By flying in a V formation, the whole flock achieves a 70% greater flying range than if each bird flew alone. Lesson: people who share a common direction and goal can get where they are going quicker and with less effort because they benefit from the momentum of the group moving around them. Make sure your team is aligned towards a common goal. Number 2, increasing visibility. Flying in a V formation increases the visibility as every goose can see what's happening in front of them. The lesson here is to make our organizations visible in both org chart directions. Having top-down visibility enables leaders to stay connected with the edges of the organization to make better informed decisions. Bottom-up visibility enables teams to see the bigger picture, engages them, and empowers them to better align themselves with the organizational objectives. If we have as much sense as a goose, we will stay in formation, joining those heading in the direction we want to go. The sense of community emerges with a willingness to work as a team. Not only is it more efficient, the flock together has better visibility of its surroundings and is more visible as a collective. Number 3, having humility to seek help. When a goose falls out of formation, it suddenly feels the friction of flying alone. It then quickly adjusts its mistake and moves back into the formation to take advantage of the lifting power of the bird immediately in front of it. Lesson: be humble to admit the challenges we face and to seek help as soon as we get stuck. This humility will enable you and your team to move faster and achieve more. If we have the sense of a goose, we will openly and confidently acknowledge when we need help and gratefully accept the support that is offered, and will fly harder to stay up with the flock so we can all go longer distances with ease. Number 4, empowering others to lead. When the lead goose in the front gets tired, it rotates back into the formation and allows another goose to take the leadership position. Lesson: empower others to also lead. Micromanaging and keeping tight control will burn you out. It will also disengage and demotivate others around you.
People have unique skills, capabilities, and gifts to offer. Give them autonomy, trust, and a chance to shine, and you will be surprised with the outcomes. Number 5, always recognizing great work. The geese honk to recognize each other and encourage those up front to keep up their speed. Lesson: make sure we praise people and give them the recognition they deserve. Lack of recognition is one of the main reasons team members are unsatisfied at work and quit. It's very common for people's efforts to go unnoticed by their peers in a busy and fast-moving work environment. However, remembering to constantly provide recognition and encouragement is vital, and it keeps teams motivated to achieve their goals. Number 6, offering support in challenging times. When a goose gets sick or wounded, 2 geese drop out of the formation and follow it down to help and protect it. They stay with it until it dies or is able to fly again. Then, they launch out with another formation or catch up with the flock. Lesson: standing by each other in difficult times. It's easy to always be part of winning teams, but when things get difficult and people are facing challenges, that's when your teammates need you the most. If we have the sense of a goose, we will stand by each other when things get rough, and we will willingly take the support and guidance that's an offer. Number 7, staying committed to core values and purpose. The geese migration routes never vary. They use the same route year after year. Even when the flock members change, the young learn the route from their parents. In the spring, they will go back to the spot where they were born. Lesson: stay true to our core values and purpose. Strategies, tactics, and products may change in order for an organization to remain agile, but great companies always stick to their core purpose and values and preserve them with vigor. If we have the sense of a goose, we will recover and regroup and resume formation with the greater team headed in the direction that we want to go, and we will stick with the plan until we succeed. Thanks for watching this video. Share and subscribe for more amazing inspiration. Ja, dis wat ons moet doen. Honk soos 'n gans. Soos 'n ouer langs 'n atletiekbaan sy kind aanmoedig. Go Jannie, go! Hardloop Saartjie, hardloop! So moet ons mekaar aanmoedig in ons heilige lewenswandel. Nou jare gelede is daar 'n ware verhaal gepubliseer wat deur 'n afgetrede onderwyseres geskryf is. Eendag het sy besluit om vir elke leerling 'n bladsy uit te deel, waarop hulle al die name van die klasmaats moes neerskryf en langs elke naam die mooiste ding wat hulle kon sê van daardie persoon. Sy het al die papiere ingeneem en gedurende die naweek 'n lys vir elke leerling gemaak van al die dinge wat oor elkeen geskryf is. Maandag het sy vir elke leerling sy lysie gegee. Kort voor lank was daar 'n glimlag op elke gesig. Regtig? Het een van hulle gefluister. Ek het nooit gedink dit beteken enigiets vir iemand nie. Ek het nie geweet enige iemand hou so baie van my nie. Jare later het die onderwyseres die begrafnis van een van haar leerlinge, Maak, wat in die Vietnamoorlog oorlede is, bygewoon. Na die diens het sy ouers die onderwyseres genader. Ons wil vir jou iets wys. Maak het hierdie by hom gehad toe hy dood is. En hulle die papier met die lys van al die goeie dinge wat sy klasmaats oor hom geskryf het vir haar gewys. Ons wil net vir jou baie dankie sê hiervoor. Soos jy kan sien, was dit vir hom baie kosbaar. 'n Groep van Maak se klasmaats het die gesprek gehoor. Een het geglimlag en skamerig gesê: "Ek het ook nog my lys. Dit is in die boonste laai van my lesenaar by die huis." 'n Ander een het gesê: "Ek het myne ook, dit is in my dagboek." "Ek het myne in my troualbum geberg," het 'n derde een erken. "Ek is seker almal het nog onsinne. Ek dra myne altyd by my." Op daardie oomblik het die onderwyseres gaan sit en begin huil. En daarna het sy daardie opdrag met elke klas gedoen vir die res van haar loopbaan. Robert Alban het dit mooi gestel. 'n Kompliment is verbale sonskyn. En die les wat ons almal daaruit leer, is dat aanmoediging soos suurstof is vir die siel. Niks is so suksesvol soos aanmoediging nie.
Wie het jy hierdie afgelope week aangemoedig? Doen dit met jou huweliksmaat. Doen dit met jou kinders. Doen dit met jou vriende en jou medeboeties en sissies hier in die kerk. In vers 15 herhaal hy die aanhaling. Daarom word daar gesê, vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders toe hulle in opstand gekom het. In vers 16 en 18 word hierdie Jode se voorvaders herhalend verder beskryf. Luister daarna, vers 16. Wie was dit wat gehoor het en tog in opstand gekom het? Dit was julle voorvaders. Was dit nie hulle almal wat onder leiding van Moses uit Egipte getrek het nie? Hulle was opstandig, ja. Vers 17. En van wie het God 40 jaar lank 'n afkeer gehad? Was dit nie van hulle wat gesondig het en wie se dooie liggaam in die woestyn agtergebly het nie? Julle voorvaders het gesondig. En vers 18. Oor wie anders as die wat ongehoorsaam was, het hy 'n eed afgelê dat hulle nie in sy rus sou ingaan nie. Ja, julle voorvaders was ongehoorsaam. Hulle was opstandig en hulle het gesondig. En dan kom die gevolgtrekking. Hulle was, met ander woorde, ongelowiges. Vers 19. Ons sien dus dat hulle as gevolg van hulle ongeloof nie in sy rus kon ingaan nie. Hulle het verlore gegaan as gevolg van hulle ongeloof. Jy sien, rebellie of opstand teen God lei tot ongehoorsaamheid. En dit is alles tekens van die eintlike probleem, ongeloof. Sommige mense dink dat die mense in die Ou Testament gered is omdat hulle die wet onderhou het en al die offers en goed gedoen het. Nee. Hulle is net soos ons gered op grond van hulle geloof. Maar geloof word sigbaar in 'n gehoorsame lewe. In die Ou Testament, in die Nuwe Testament en ook vir jou en vir my. My vriend en vriendin, as jy vandag na jou eie lewe kyk, wat sien jy raak? Daardie sonde wat jy nie wil laat staan nie. Daardie gewoonte waarmee jy nie wil breek nie. Daardie klein dingetjies wat jy regverdig as jou enigste genietingkie in die lewe. Dis tog maar net 'n ou klein sondetjie. Daar's ander mense wat tog baie erger dinge doen as dit. Is God nie vir jou belangriker as hierdie dinge nie? As jy nie bereid is om iets wat verkeerd is, prys te gee nie, dan kan ek jou verseker dat dit vir jou belangriker as God is. Dan is dit jou afgod. Ja, jy is besig met afgodery. En net so terloops, hoe kleiner daardie dingetjie is wat jy nie wil prys gee nie, hoe minder belangrik is God vir jou. So moenie eens probeer om die redenasie te gebruik dat dit net iets kleins is nie. Dit wys eenvoudig hoe klein jy vir God sien. Is dit nie presies wat die volk gedoen het toe Moses lank vat om van die berg af te kom nie? Hulle het vir hulle 'n ander God gemaak, 'n goue kalf. Wat is jou goue kalf? As jy hierdie sondetjies maar toelaat in jou lewe, dan moet jy weet, dit het sekere gevolge. Dit maak jou onsensitief. Soos vel wat gebrand het en 'n eelt gevorm het. Dit is minder sensitief. En hoe meer dit op daardie selfde plek skroei, hoe minder sensitief raak dit. 1 Timoteus 4, vers 1 en 2. Die Gees sê uitdruklik dat in die eindtyd sommige afvallig sal word van die geloof. Hulle sal misleidende geeste navolg en die leerstellings van bose geeste aanhang. Hierdie dwaalleraars is skynheilige leuenaars wie se gewete toegeskroei is. Daar's niks meer sensitiwiteit oor nie. Hulle worry nie meer nie. Dis baie gevaarlik om onsensitief te raak vir sonde. Dit is nie verkeerd om te haat as dit wat ons haat verkeerd is nie. Ons moet sonde haat. Maar daar is een baie belangrike waarheid waarby ons nog nie stil gestaan het nie. En ek is seker jy het dit raak gesien. 2 keer haal die skrywer hierdie selfde gedeelte aan. Met ander woorde, dit word beklemtoon. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Moenie so hardkoppig soos hulle wees nie. Moenie in opstand kom soos hulle nie. Moenie ongehoorsaam wees soos hulle nie. Moenie in ongeloof verval soos hulle nie.
Wanneer? Wanneer moenie ons nie? Seker die belangrikste woord in hierdie gedeelte, vandag, as jy sy stem hoor, moenie. My vriend, God praat vandag met jou deur hierdie woord. Moenie vandag aanhou om in ongehoorsaamheid opstandig te wees teen God en in ongeloof te volhard nie. Maak vandag reg met God. Iemand sê so 'n week of 2 terug vir my, ek wil nie net sê ek glo om jou te please nie. Ek stem saam. Asseblief, moenie dit doen om my te please nie. Doen dit omdat jy werklik opreg in Jesus glo en waarlik bereid is om hom te erken as die koning van jou lewe. Maar onthou, daar kom 'n dag waarop God se geduld met jou opstandigheid en jou ongehoorsaamheid gaan opraak. Daar kom 'n dag waar dit nie meer moontlik gaan wees om reg te maak met God nie. En daardie dag kan vandag wees. Vandag, as jy sy stem hoor. Nou is die geleentheid. Onthou ook, hoe langer jy uitstel, hoe moeiliker word dit. Arteriosklerose, die verharding van die hart, gebeur geleidelik en ongemerk, elke keer wanneer jy uitstel. En op 'n dag is daar niks meer wat jy daaraan kan doen nie. En dit veroorsaak die dood. Terwyl jou hart nog sag en buigbaar is, buig hom in die rigting van Jesus. Moenie toelaat dat voortgaande sonde en ongehoorsaamheid jou hart verhard en dit later onmoontlik is om gered te word nie. As jy vandag te sterwe kom, waar gaan jy die ewigheid deurbring? As jy besef dat jy nie gered is nie, of as jy twyfel, hou vandag op met jou rebellie teen God. Aanvaar hom vandag as jou verlosser en koning. Plaas vandag jou vertroue in hom en vra hom om jou te vergewe en te verlos en nuut te maak. En medegelowige, jy wat reeds 'n vandag beleef het en ten volle oorgegee het aan Jesus, jy kry vandag 'n opdrag en 'n verantwoordelikheid. Hou toesig oor jou boeties en sissies in die Here. Maak seker dat hulle nie in sonde val en verval nie. Waarsku hulle teen die gevare van sonde, want dit verhard die gewete en veroorsaak 'n onsensitiwiteit vir sonde. Waarsku mekaar, vra mekaar, hoe gaan dit met jou verhouding met God? Kyk na mekaar se gesindheid, mekaar se geloof en mekaar se lewenswyse. En as een uitval, maak soos hy gaanse en help hom. Help mekaar om die gevaartekens van verharding raak te sien. Moenie net toesig hou nie, maar spoor mekaar aan, motiveer mekaar om weg te bly van die sonde af, haat die sonde en herinner mekaar aan die verskriklike gevolge van sonde. 'n Predikant kom nie in 'n gemeente en hy preek oor sonde, en hy preek hard oor sonde, hy noem hom by die naam. En een van die ouderlinge besluit nee, hy sal maar hierdie predikant so 'n bietjie moet gaan beraad. En hy maak 'n afspraak met hom. En hy vermaan hom. En hy sê vir hom, hoor die dominee, net nou begin ons kinders begin belangstel in hierdie sonde as jy so hard praat daaroor. Miskien moet jy dit net so 'n bietjie sagter noem. En moenie sê dis sonde nie. Noem dit liewer iets soos foute of gebreke of so iets. Gebruik sagter woorde. Die dominee het hom so sit en luister. En toe staan hy op en hy gaan haal 'n klein botteltjie daar uit sy kas uit. En hy gee dit vir die ouderling en hy sê, drink 'n slukkie daarvan. En toe die ouderling so na die botteltjie kyk, toe sien hy, daar staan strychnien met so rooi kopbeen op en dan poison. Sal jy 'n slukkie vat? Nee, natuurlik nie. Maar wat as ons die label vervang met pepermentolie? Is die moontlikheid nie dan baie groter dat iemand wel 'n slukkie sal neem nie? En toe besef die ouderling hoe gevaarlik sonde is. Noem dit wat dit is, beskryf dit vir wat dit werklik aan 'n mens doen. Dis gevaarliker om sonde te versag en te sugarcoat, want dit lei tot die dood. En dan kom jou laaste opdrag in vers 14. Volhard.
Ons behou deel aan Christus as ons end uit volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Moenie opgee nie. Jy kan jouself alleen 'n kind van God noem en jy kan alleen seker wees van jou redding as jy volhard tot die einde toe. As jy uitsak, is dit 'n seker teken dat jy nooit werklik gered was nie. Laat ons luister na wat die Heilige Gees vandag vir ons sê. Laat ons toesien na mekaar. Laat ons mekaar aanmoedig en laat ons self nie in ongeloof verval en uitsak uit hierdie wedloop nie. Mag die Here jou daarin bystaan. Amen.